Hallo julle. Dankie dat ek weer vandag so bietjie by julle kan kuier. Onthou julle laaste keer het ons so bietjie gesels oor boelie en dat dit reël is, dis iets wat reg gebeur en dit kan reg baie sleg wees. En ek hoop dat dit jou gehelp en dit wat ek vandag met jou gaan deel is daai volgende stappie. En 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 dis iets wat die wat die Here uh, vir my vir jou leer. Nou, nou, ons hoor ook vandag so 'n bietjie gesels oor vergifnis, nê, nee, om te vergewe. Nou voor jy jou oë toe maak en jou ore toe knyp en dink, "Ou oh man, ek kan nie praat oor vergifnis of vergewe nie, dis nou weer nog 'n ou preek oor vergifnis of vergewe." Wil ek gou vir jou vra, luister gou net mooi, miskien, miskien help hierdie jou. Want vergifnis om te vergewe is eintlik so 'n amazing deel van wat dit beteken om kind van die Here te wees. Nou kom ons sê gou vir mekaar net vir 'n oomblik. As ons praat oor vergifnis en vergeef, dan weet ons dat dit nogal 'n big issue vir Jesus was om te vergeef. Jesus was nogal baie ernstig daaroor geweest. Onthou jy daai 12 omies wat saam met hom geloop het, sy disippels en dan een van hierdie omies Petrus vra vir hom, "Hoeveel keer moet ek my boetie vergeef?" Sewe keer. 7 maal 7 keer, As sê Jesus, "Nee, nee, nee. Jy verstaan verkeerd. Jy moet hom 70 maal 7 keer vergeef." Nou ek weet nie of jy dit kan tel nie. 70 maal 7 is nog ons baie. Ehm um, maar Jesus wil nie vir ons sê dis hoeveel keer ons moet vergewe nie. Jesus wil uitelik net vir sy disipels sê en vir Petrus sê julle moet 'n vergewingsgesindheid hê. Ons as kinders van die Here moet altyd kan vergewe. Nou wonder ek hoekom. Hoekom hoekom is dit so belangrik vir Jesus dat ons moet vergewe? en ek moes op 'n harde manier leer. Ek het nou vir julle vertel vandat ek iemand was wat geboelie was en weet julle wat gebeur? Ek bou soveel of ten minste ek het soveel haat opgebou in my lewe. Ek het ek het naderhand met soveel haat en, en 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 goed rondgeloop as ek hulle gesien het. Dan wou ek hulle sommer net verwrig het of ek wou hulle ek wou hulle geslaan het of ek wou hulle jy weet ek wou iets aan hulle gedoen het, ek wou hulle seer gemaak het. Hoe jy wou dat ek begin doen. Ek het ek het dit was alwaarop ek gedink het. Ek het net gedink ek lê in die aand as ek my in die aand in my bed lê dan dink ek hoe gaan ek hierdie ouens terugkry? Hoe gaan ek hulle so seer maak soos wat hulle my seer maak? Nou baie keer is dit nie al wat gebeur nie. Baie keer sien ek ook dat jong mense hulle self begin sny omdat hulle geboelie word omdat hulle daai goed so vir hulle self hou en al maniere hulle dit kan uitkry is om dit te doen. Maar kom ek sê vir jou gou-gou vandag, hoekom is vergewe 'n groot sleutel in jou gesond word van boelie? Ek moes leer dat vergifnis, dat vergewe, nie oor my, ag nee oor die ander persoon gaan, dit gaan oor my. Hoor mooi wat ek vir jou wil sê. Dit gaan oor my. God, Jesus wil nie hê ek en jy moet met hierdie haat en hierdie gemors in ons harte en in ons gedagtes rondloop nie. Want op die einde van die dag maak dit ons sommer siek. Dit maak ons fisies siek. Dit maak ons sommer emosioneel, dit maak ons depressief, nê? die vrou en en God wil jy dit vermain jou hè hy wil hê ons moet 'n lekker lewe 'n amazing lewe nê nee, hy sê vir ons in Johannes 10 vers 10 ek het gekom om vir julle die lewe te gee en dit in oorvloed die engels sê more abundantly dis 'n powerful woord jesus wil hê ons moet die lewe geniet en as ons nie vergewe nie gaan ons sukkel om die lewe te geniet jy het oor daai flieks gekyk van van Elsonie Tronk in Amerika het hulle het hulle so 'n ketting aan hulle enkel vas met so 'n bal nê nee, so so haar eiksterbal dan loop hulle dan sleep hulle hierdie bal so agterna nê nee. hulle sukkel om vorentoe te kom nou as ek en jy nie vergifnis is dit wat met ons gebeur daai ding hou ons terug hou ons terug maar ek moes besef en jy moet dit ook vandag besef dit gaan nie oor die ander persoon nie want jy sal dalk dink as jy hom nou moet vergewe dan sê jy dis oukei okay wat raai ou doen of wat daai groep jong mense doen dis oukei okay. As ek vergewe dan sê ek eintlik vir hulle gaan maar aan. Doen wat julle wil doen want ek vergewe julle. Amper so so papbroek, so 'n lafhart. En dis nie die waarheid nie. Dis nie die waarheid nie. Wat wil Jesus kom doen? Hy sê as ons vergewe, dan maak ons daai ketTINGS los. Dan maak ons dan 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 sê ons vir hierdie ouens, weet jy wat? Kom ons gee hulle vir Jesus. Kom ons sê Jesus Here, ons gee hulle in u hande. Vergewe is om jouself los te maak van dit wat daai ouens vir jou van jou sê of vir jou sê of stories wat hulle vertel dis om vir Jesus te sê Here ek wil nie meer hê dat daai goed my seer maak nie kan ek gou vir julle 'n en mooi Engelse gesegde gee en julle moet bietjie mooi daaroor gaan dink julle is daarom nou al 'n bietjie ouer so julle kan hierdie ding nou al so bietjie verstaan It's giving up the right to hurt you for hurting me Hoor mooi gaan dit weer vir jou sê It's giving up the right to hurt you for hurting me. Anderwoorde, dit is nie meer in my hande nie. Ek gee dit vir Jesus en ek sê Jesus, hierdie ouens, jy, u weet wat hulle aan my doen. U weet wat met my gebeur. U weet hoe swaar ek kry en hoe moeilik hierdie vir my is, maar Jesus, ek wil hierdie ouens losmaak. Ek wil hulle vryspreek. Ek wil sê Jesus, ek se gee hulle vir u. Dit is nie meer my hande nie. Wat ek kan niks aan doen. Nie. Maar oor, oor julle hoe vergifnis, hoe vergewe, so bietjie anders is dit as wat ons baie keer dink dit is. So ek wil jou aanmoedig. Ek wil jou, ek wil jou mooi vra. Gaan sit by Jesus se voete. En vra vir vra vir Jesus, Here, help my dat ek nie hierdie leens glo nie. Help my dat hierdie goed nie deel is van my lewe nie. Here, help my om hulle te vergewe. Want Here, ek wil ek wil loskom en skoon kom hiervan. Hoop jy kan dit doen. Gaan praat met iemand daaroor. Gaan na jou dominee toe by die kerk. Sê hy moet jou help, hy moet jou lei of sy moet jou help, sy moet jou lei dat jy hierdie goedjies kan losmaak, dat jy nie meer toelaat dat die goede 'n impak op jou lewe het nie. Want weet jy wat gebeur? As ek moet terugkyk na my skoolloopbaan, is daar 'n klomp goed wat ek nie gedoen het nie, omdat ek hulle nie wou vergewe nie. Ek kon toe hulle op 'n stadium ek so groot opvoering gehad by die skool wat hulle voorgeoefene te Sound of Music. Nou jy sal nie weet wat Sound of Music nie. Hulle is heeltemal te klein. Maar the Sound of Music was 'n groot groot opvoering wat ons hele skool aan deelgeneem het. Ek wou so graag deelneem, maar ek het geweet hulle is daar, van hulle is daar. Toe het ek gesê nee, ek gaan nie deelneem nie want ek is te bang oor wat hulle nou weer gaan sê en hoe hulle my gaan spot as ek dalk die woorde verkeerd sê en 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 toe ek eers die pad van vergifnis begin stap wat ek vir Jesus gesê het Jesus help my help my om hierdie ouste te vergewe om hulle los te maak vry te spreek nê nee. toe eers begin ek weer myself word toe eers begin ek weer christiaan word da oom oom Pieter Badenors het so baie mooi sê ding wat hy sê oom Pieter vir Jesus toe eers kon ek christiaan vir Jesus geword het toe ek vrygespreek het toe ek vergewe het toe ek daai paadjie begin stap het. En miskien moet ek vir jou sê dis nie 'n maklike pad nie. Dis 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 die brawe pad om te stap. Want weet jy, baie keer baie keer as ons dit doen dan as dit verby en is, dis weg en ons kan aangaan, maar baie keer moet ons dit 'n paar keer doen. Baie keer moet ons konstant onsself herinner, o maak vergewe, o maak vergewe. Dit raak makliker hoe meer jy dit doen. Maar asseblief, gaan praat met iemand wat jy vertrou dat hulle jou hiermee kan help. Gaan praat met 'n dominee en jy sal nie spyt wees nie. Toe ek vergewe, toe word ek weer Christiaan. Toe kon ek weer myself ontdek en myself wees. En dis wat Jesus droom oor jou lewe. En dis weer hoe Johannes 10 vers 10 deel word van my lewe. Gekom om jou lewe te gee. Lewe. Jesus wil hê ons moet lewe en ons sukkel om te lewe as ons nie vergewe nie, want dit gaan nie oor die ander persoon nie, dit gaan oor my. En Jesus is so lief vir jou. Hy wil nie dat jy moet swaar kry en dat dit vir jou moet moeilik wees in die lewe.